Once in a while, in the middle of an ordinary life, love gives us a fairy tale. So ek wil so ietsie vertel van my fairy tale. Sy het ja gesê. En hier is ons vandag. 1 Oktober 2016. Ek en 'n patroon. En jy, handsome pak, op die mees perfekte dag van my lewe. En in ons huis staan die woorde, egte traditionele koffie met 2 suiker en 'n bietjie melk. Ek dink ons dag het perfek uitgedraai en ek dink net kom vir 'n beter dag gevra. To my surprise could not believe my eyes. Now what did I just see? Step out the bedroom, down the hallway to the kitchen and I pour myself coffee. There I am again in the coffee cup, saying to thyself be true. I guess I'll try to swallow my own advice. I'm gonna need some caffeine too. And then he said, hey. Jy is nie hoorbaar. Ja. In die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en in die naam van bevoegdheid aan my gegee, verklaar ek dat julle nou regtens getroud is. Staan ek hier en ek sien die toekoms van ons twee saam. Die keer, no backup plans, no escape clause en no regrets. Dit is flippend lekker om in die al te staan en te wag en te sien hoe my vrou, aanstaande vrou, is op pad en sal ek absoluut beeld skoon. Dit is lekker om 'n vernoot te hê, 'n maatjie wat mens kan aanvul en waarmee mens alles kan deel. Goed om 'n man te trou wat 3 sissies het. Hy verstaan ons. Ja. Net so. You don't need a sunny sky. Wait for too long and your life will pass you by. Just put some music in your step and it can go, it can go, it can go. Ek wil graag op hierdie eerste punt van my net vir Jean-Marie baie dankie sê dat jy my aanvaar vir wie ek is. Dankie vir jou eerlikheid. Dankie dat jy my elke dag laat lag. Ek kyk jou meer as een keer. Dankie dat jy 'n awesome mama vir my is. Dit beteken vir my geweldig baie. Dankie dat jy perfek is vir my. Dankie dat jy my vertrou met die deel van jou wat die meeste breekbaar is. En dankie dat jy myne is. Dankie dat jy jy is. Ek waardeer jou net so baie en ek is baie lief vir jou.